Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanny Meyburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Dit is Maandag en ek groet jou. Ja, dit is 'n week voordat ons matrikulante afskop met hulle finale eindeksamen. Iemand het eendag gesê, "Bid asof jy nooit geleer het nie, leer asof jy nooit gebid het nie." Nou ja, dis 'n goeie goue reël om toe te pas. Ek het 'n gesig gehad en ehm um, hier is 'n paar gedagtes wat ek in die gesig gesien het en ek wil graag dit met jou deel uh vir 'n paar dae. Ek glo hierdie gesig wat ek gesien het het 'n geweldige groot waarskuwing in vir ons almal en reg oor die wêreld het ons te doen met hierdie gedagtes wat ek met jou hierdie week gaan deel. Vanaand vra ek dat jy moet introspeksie doen in jou eie hart en die met wie jy te doen kry dat ons almal die regte persepsie sal hê van hierdie volgende gedagte en ek gaan jou gou die gesig vertel. Ek sien myself ek loop saam met 'n ander man in 'n openbare plek soos byvoorbeeld 'n lughawe of 'n 'n bushawe of 'n trein. Ek en hy, hierdie man wat saam met my loop, ons gesels oor geestelike dinge, normale geestelike belewenis. Hy getuig teenoor my, ek getuig teenoor hom, maar ek meen ons fluistermos nou nie vir mekaar nie. Ons praat, so ander mense hoor ons tog nou. Maar 'n ander man hoor ons en hy spot eintlik met ons dat ons so heilig en hoog geestelik is met mekaar. En ek beleef dat hierdie man is 'n Christen. Ek beleef hom nie as 'n heiden dan nou a, a, iemand wat nie 'n Christen is nie. En ek sê vir hom, ek wil vir hom 'n storie vertel. En hier kom die storie, baie kort en eenvoudig. Ek sê vir hom daar was eendag 'n seun wat gehoor het sy pa kom En hy is so opgewonde dat sy pa kom. Maar weet jy hier in my hart nie, in my eie hart terwyl ek vir hom die storie vertel het 'n geweldige hartseer. Maar toe die pa kom, jene is hierdie kind so opgewonde want hier kom sy pa. Maar toe sy pa daar kom, toe sê die pa vir hom, ek ken jou nie. Jy is nie my kind nie. En haar hou die gesig toe nou op Hier is vir my 'n geweldige, belangrike boodskap en 'n geweldige, belangrike waarskuwing. Hierdie is die beeld van valse sekerheid van verlossing. Hier is 'n man. Hy is 'n Christen. Hy is oënskynlik 'n Christen en hy het 'n oortuiging in sy hart dat hy 'n kind van die Here is en dat God sy Vader is. Maar die verhaal wat ek hom vir die storie wat ek vir hom vertel is duidelik dat hy het valse sekerheid oor sy verlossing. God is nie sy Vader nie. En as God die Vader as Jesus Christus terug gaan kom aarde toe soos wat hy beloof het, kom haal hy die wat aan hom behoort. Hy kom haal sy kinders en hierdie man het 'n valse gerustheid, hy het 'n valse sekerheid van sy verlossing en sy pa gaan hom nie ken nie. En dit hakt vir my in daardie skrif onthou jy hulle wat Jesus vir hulle gesê het, en daardie dag sal hulle vir my sê, Here, Here, Hy het ons nie duiwels uitgedryf ensvoorts ensvoorts en ek sal vir julle sê gaan weg van my ek ken julle nie julle werkers van ongeregtigheid nie dit is 'n valse sekerheid van verlossing hierdie is 'n geweldige belangrike waarskuwing aan ons Jesus het van Nikodemus gesê hy sê as jy nie weergebore word nie sal jy die koninkryk van God nie ingaan nie en dan verwys hy na die werk van die Heilige Gees hy sê die Heilige Gees waai waar hy wil iemand kan hom keer nie iemand kan hom stop nie hy waai ook waarheen hy, hy wil Wedergeboorte is as 'n Heilige Gees werk binne in jou. En ek is so bekommerd in my hart oor Johannes 1:12, die verkeere opneeme dat Johannes 1:12 verkeerd opgeneem word wat sê dat aan elkeen wat hom aangeneem het, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. En weet jy, hoekom sê ek dit? Want baie keer is hierdie hierdie aanneem van Jesus Christus 'n emosionele besluit, iemand wat hulle hand opsteek en sê, "Ek wil Jesus aanneem want Daar is nou 'n uitnodiging gemaak en jy is net emosioneel gedryf en jy sê ja, ek wil ook en baie keer dan vra hulle vir jou dat jy 'n gebed agter hulle aan sal sê. Maar wanneer die Heilige Gees in 'n mens se hart werk, die eerste ding wat Heilige Gees doen, die woord van die Here sê die Heilige Gees oortuig ons van sonde, geregtigheid en van oordeel. Die eerste ding wat Heilige Gees in 'n mens se hart kom doen is hy oortuig ons van ons sonde. En in die oomblik wanneer hy van ons ons sonde van oortuig, dan gee die Here ook die oplossing. En wat is die oplossing? Die oplossing is Jesus Christus. Wanneer die Heilige Gees ons herinner aan ons beloftes, dit aan ons bekend maak, dan moet daar 'n berouende menshart wees en dis alles goed wat die Heilige Gees doen. Daar kom 'n berouende menshart en jy soek 'n oplossing vir jou sondige toestand en dan vra jy, "Wat is die oplossing?" Dan kom die oplossing, die bloed van Jesus Christus was ons en maak ons rein en skoon van ons sonde. En dan met ander woorde, die aanbieding het gekom en dan sê Johannes 1:12, dan moet ons die aanbieding moet ons aanneem, soos wat Jesus gesê het, almal wat dors het, kom na my toe. Jesus het die water, want hy het gepraat op daardie dag het hy gepraat van die Heilige Gees wat sou kom. Hy sê met ander woorde, ek het die Heilige Gees, die wat die Heilige Gees wil hê, ek bied dit aan. As jy dit wil hê, kom vat dit. Jesus sê ek het vergifnis En skoonmaak en vrymaking van sonde het ek in my besit deur my bloed. As jy dit wil hê, hier is dit. Jy moet dit aanneem, jy vir. Dis nie jou werk nie. Dit is iets wat Jesus vir jou gee. Jy moet dit net ontvang. Dit is 'n ontvang. Hierdie aanneem beteken nie jy's jou werk wat jy doen. Ja, jy het mos so ou daardie dag uitgestap en jy het jou hand opgesteek en jy het mos so die gebed gedoen. Dis nie dit waar dit gaan nie. Dat 'n oortuiging in jou hart gekom en jy het die bloed van Christus ontvang vir vergifnis. Vir, vir, En dan kom die Heilige Gees in jou hart. En wanneer Heilige Gees in jou hart kom, nou kom Galasiërs 4 vers 6 tot 7. Wat hy sê, nou roep die Heilige Gees binne in jou uit, "Abba Vader." Dan het jy God as Vader. Dan het jy versekering van verlossing. Want dit is 'n werk wat die Heilige Gees in jou gedoen het. En dit is wat vir my belangrik is. 'n False versekering is 'n emosionele besluit en 'n emosionele begrip. Maar wedergeborede Dit is 'n werk wat Heilige Gees in jou gedoen het. Mag hierdie woord aanval en aan, aanvulling vind in jou hart en aanklank vind in jou hart. Here, ons kom vanaand het ons die oplossing. En die ons weet dit is u bloed en u Heilige Gees. Here, help ons dat ons die die weg sal wandel van Heilige Gees oortuiging in ons hart sodat ons sekerheid sal hê van ons verlossing. Bid ek in Jesus naam. Amen.